Ja, hier is dit. Emphasagi A7. Is die vrou vir wie ons gewag het, sy het nooit opgedaag nie. Haar man dink sy is op die vlug. Hallo, sy is nie. Ons moet haar check-in tas uit die hal uit haal. Ek kan dit regtig nie vir hom gaan sê nie. Sal jy K51? Ek? Asseblief. Hy sal klaar effens omgekrap en hy lyk na die soort man wat kan uitdaag. Hy is in economy class. Ek werk net in eerste klas. Maar jy is die crew leader. Swaar. Asseblief, Esther. Jy het baie meer ondervinding met bevoeterde passasiers. Ek's professional. Ek sal dit doen wat teen my sin. K51. Ja, so kort te krig, ou balie. Ek was jare laas in common class. Meneer Versaghi. Dis ek. U vrou het ongelukkig al vlug verpas. Wat beteken dit? Dit beteken sy is nie op die vliegtuig nie. Nie? O, hel, sy moes aan die slaap geraak het. Ek het van gesê om nie te gaan sit nie. Hoekom het jy haar nie geroep nie? Ons het haar naam 3 keer afgekondig, so moenie jou stemmetjie dik maak vir my nie. Jy het nie 'n idee hoe die Helen Molly gaan wees nie. Nie 'n flippende idee nie. Meneer, kalmeer asseblief. Ons waarskei 'n passasier wat die vlug ontwrig net 1 keer en dan volgens procedure. Julle procedure se gat. Molly gaan soos 'n bom ontplof. Hy het bom gesê.